goeiemorgen op hierdie Vadersdag van 2020. Ek is David Lurik, ek is die presiderende leraar van die PPK gemeente in Silverfields. En oudergewoonte wil ek vanmorgen kortliks met u gou iets deel. Vadersdag, baie mense hou nie van die idee nie, baie mense dink dis mense aanbidding, maar Vadersdag is heel skriftuurlik, want die Bybel sê, eer jou vader en jou moeder, sodat jou dae verleng kan word in die land wat die Here jou God jou gee. En dit is wat ons vanmorgen doen. Ons kom bring so 'n bietjie eer aan al die pa's in ons lewens. En voor ek begin wil ek vir elke pa daar buite sê, baie dankie vir wat jy vir jou huisgesin doen, baie dankie wat jy in die gemeenskap doen, baie dankie wat jy in jou gemeente doen. Dit word waardeer en hierdie dag is spesiaal vir jou. Nou vanmorgen wil ek bietjie praat dan oor die term vader. Die menslike begrip van die woord vader is dadelik, as jy dink aan 'n vader, dink jy aan iemand wat lief het, iemand wat omgee, iemand wat sorg, en iemand wat hom, wat jou nooit in die steek sal laat nie, nooit sy rug op jou sal draai nie. En nou lees ek 'n wonderlike ding wat die Here Jesus vir sy disciples leer, hy leer die kerk om te bid, en hy sê vir die kerk, wanneer julle bid, sê onse Vader wat in die hemel is, en dadelik met hierdie gebedslering, maak die Here Jesus, 'n koneksie van ouer-kind verhouding tussen ons en die hemel, hy sê, bid onse Vader, en hy gee daar die geruststelling aan die kerk, dat ons nie alleen is nie, ons het 'n vader in die hemel, want hy sê, bid onse vader wat in die hemel is, nou wil ek vanmorgen, so'n bykie daar die karaktertrekke wat ek genoem het van 'n vader, wil ek so'n bykie naspeur in die karakter van God as ons vader. Ons het gesê, 'n vader is iemand wat lief het, en nou lees ek in die Bybel iets mooi, hy sê, hier in Johannes 3, hy sê, want so lief het God die wêreld ons gehad. Toe daar wanhoop was, toe daar geen uitkoms was nie, toe daar niemand was wat kon help nie, toe kom die liefde van God, en het word geopenbaar in die stuur van die Here Jesus, want hy sê, so lief het hy die wêreld gehad, dat hy sy seun gegee het, so dat as hulle nou in hom glo, hulle die ewige lewe kan hê. In ander woorde, God bring vir die mens hoop, omdat hy ons lief het. En ek wil vanmorgen vir u sê, baie mense in ons tyd sê, ach, niemand het my lief nie, niemand gee vir my om nie, niemand stel in my belang nie, dis nie waar nie. Daniel roep uit, hy sê, daar is 'n God in die hemel, en daar die God verbind hom onlosmaakbaar tot my en jou, en hy sê, ek is julle vader, en julle is my kinders. Nou, die liefde van God dwing hom dan ook om om te gee. Hy gee om vir jou, want luister wat sê die woord, hy sê, roep my aan in die dag van jou benoudheid. Daar is geen pa wat sy kind in benoudheid sal sien en sy rug om hom sal draai nie. En nou kom God en hy openbaar daar dieselfde karakter en hy sê, as jy in benoudheid is, roep na my, en hy gee die versekering, ek sal jou antwoord. Dan skryf hy op 'n ander plek, hy sê, want dag na dag dra ek jou. Is dit nie wonderlik nie? Daar is 'n God in die hemel, hy wat met 'n woord alles geskaap het wat daar is, hy wat die son en die maan en die sterre op plek gesit het, hy wat die dag en die nag se perke gestel het, hy wat die waters van die aarde geskei het, hy kom en hy sê, jy kan na my toe roep, ek sal jou aanhoor, en ek sal jou uithelp. Hy sê op 'n ander plek, dan sê hy ook, hy sê, ek weet watter planne ek vir jou het, ek beplan goeie goed, geen vader, geen een van ons beplan slegte goed vir ons kinders, of hoop daar gebeur slegte goed met ons kinders nie, en net soos God, hy sê, ek weet watter planne ek aangaande jou het, planne van voorspoed, en nie planne van nadeel nie. Net wil jy met vanmorgen
mooi luister, en jy moet moed vat, want God beplan vir jou iets goeds, omdat hy jou vader is. Ach, ons weet allemaal dat kinders, maak nie saak wat hulle ouderdom is, hulle bly kinders. Hulle gebruik die vryheid van die huis, hulle gebruik die vryheid van toegang tot alles wat aan die ouders behoort. En so sê die Heer, hy sê, nader tot my, dan nader ek tot jou. Ons het gesê, vader sorg. En luister wat sê die woord van die Heer, hy sê, werp al jou bekommernisse op my, want ek sorg vir jou. Nou sorg is seker die meest omvattende woord in die Afrikaanse taal. Dit beteken letterlik om te voorsien in elke moontlike en onmoontlike behoefte. Ach, ek onthou, die jare toe daar nog ouers gevra was in ons tyd, toe ek gaan ouers vra, die eerste woord, of die eerste teenvraag, wat my skoonpa gevra het is, sal jy vir haar kan sorg? En sonder om te dink, toe sê ek ja. En hy lag so snaakse lag en ek het gedink hy lag, omdat hy so wonderlike skoonseën kry. Maar wat ek nie geweet het nie, is dat die woord sorg elke skoenewinkel in elke winkelsentrum insluit. Dis alles omvattend. Ek sorg vir jou, sê die woord. Hy sê, werp al jou bekommernisse. Is dit nie wonderlik nie? Ons Vader wat in die hemel is, nooi ons uit. Hy sê, alles wat jou pla, alles wat jou bekommer, alles waaroor jy wakker lê, bring dit na my toe. Ek is jou sorg, ek sal dit vir jou uitsorteer. Ek kan onthou toe my een seun nog in graad 1 was, kom hy een middag van die skool af met 'n stuk in 'n skoen. Weet nie wat doen hy, sit hom op die tafel neer, en toe ek hom weer soek, toe ry hy buitenkant in die motor oprit met sy fiets hier rond. Hy het hom nie bekommer oor die skoen nie, want hy het geweet sy pa weet sy skoen is stikkend, en morgenoggend sal daar 'n skoen wees. En dis precies wat die Here met ons doen. Hy sê, werp jou bekommernis op my, bring jou probleme, bring jou laste, bring jou bekommernis na my toe. En dan gaan jy so lank aan met jou lewe, want ek sal dit vir jou uitsorteer. Want julle, sê die Here Jesus, het 'n Vader in die hemel. Dit is nie wonderlik nie. En weet jy wat, hierdie Vader, en 'n Vader werk so, hy los jou nie, sommer net alleen en hy gooi jou weg nie. Luister wat sê die woord, hy sê, want ek sal jou, of julle Vader, sal julle nooit begewe en nooit verlaat nie. Is dit nie wonderlik nie? Hy sal altyd daar wees vir ons. En weet jy, ons as aardse vaders faal, dit was ons kinders. Maar ons hemelse Vader het hier die wonderlike, amper wil ek sê, extra eienskap wat ons aardse vaders nie het nie. Hy kan, hy sal, en hy gaan jou nooit in die steek laat nie, want hy is gebonde aan sy woord. Job roep iets mooi uit, kom ek lees het gauw vir u. Is so wonderlik. Job praat met die Here en hy sê, ek weet, dat u wat my vader is, alles kan doen, en geen plan is vir u onuitvoerbaar nie. Is dit nie wonderlik nie? Ons aardse vaders kan doen net so ver as wat jou bankrekening jou toelaat, of jou intellek jou toelaat, of jou kragte jou toelaat, of jou kennis van die saak jou toelaat, en dan kan jy vir jou kinders niks meer doen nie. Maar Job sê, ons Vader wat in die hemel is, kan alles doen, en geen plan, luister mooi, geen plan is vir hom onuitvoerbaar nie. Dit sit hom in 'n totaal ander liga as ons aardse vaders. En terwyl ons dan vandag Vadersdag hou, kom ons eer ook ons hemelse Vader, dat hy ons liefhet, dat hy vir ons omgee, dat hy vir ons sorg, dat hy ons nooit alleen laat nie, en dat hy alles kan doen wat ons ook al nodig het. En ek wil hê, wanneer u vandag om daar die Vadersdag tafel ete aan sit, voordat u vir, of voordat hulle vir u as vader sê dankie, vat hande, en dan dank julle die hemelse Vader,
omdat hy omgee. Ons gaan kortlik saam bid. Vader, ons dankie dat die Here Jesus hier die wonderlike verklaring gemaak het en gesê het, U is ons Vader wat in die hemel is. En daarom kom ons vanmôre na U toe. Ons dankie vir al die aardse vaders en vir alles wat hulle beteken, maar ons wil vanmôre ons hande in die lug steek en ons wil sê baie, baie dankie dat U ons hemelse Vader is en ons kan weet dat by U niks onmoontlik is nie. Dankie vir U liefde, dankie vir U omgee, dankie vir U sorg, dankie vir U nooit alleen los nie. En ons eer U wonderlike naam daarvoor. Amen.